29 Maart. Skrander leerlinge in die skool van Christus. Hoewel hy kwaai beproef is, het Job vroom en opreg gebly. Daar was 'n man in die land Us, wie se naam was Job, en die man was vroom en opreg en Godvreesend, en een wat afgewyk het van die kwaad. Job 1 vers 1. Onselfsugtigheid, die beginsel van God se koninkryk, is die beginsel wat die Satan haat. Hy ontken dat dit selfs bestaan. Sedert die begin van die groot stryd probeer hy al om te bewys dat die beginsel waarvolgens God handel selfsugtig is. En hy behandel almal wat God dien op dieselfde manier. Die werk van Christus en van almal wat sy naam dra, is om die Satan se bewering te weerlê. Baie vroeg in die geskiedenis van die wêreld vind ons die lewensverhaal van een oor wie die Satan hierdie stryd gevoer het. Van Job, die patriarger van Us, was die getuienis van die deurgronder van die harte. Want daar is niemand op aarde soos hy nie, 'n man vroom en opreg, Godvreesend en wat afwyk van die kwaad. Teen hierdie man het die Satan 'n minagtende beskuldiging ingebring. Is dit verniet dat Job God vrees? Het u nie self hom en sy huis en alles wat hy het aan alle kante rondom beskut nie? Met hierdie vergunning het die Satan al Job se besittings weggevee. Sy troppe vee, diensknegte en diensmaagde, seuns en dogters. En hy het Job met bose swere getref, van sy voetsool tot sy skedel. Nog meer bitterheid is by sy beker gevoeg. Sy vriende wat hierdie moeilikheid vir die vergelding vir sy sondes aangesien het, het sy gemoed verder met beskuldigings van sonde gepynig en belas. As hy my toets, het hy gesê, sal ek soos goud tevoorskyn kom. So het dit dan gebeur. Deur sy geduldige volharding het hy sy eie karakter verdedig, en sodoende ook die karakter van hom wie se verteenwoordiger hy was. Die Here het aan Job 2 keer soveel gegee as wat hy voorheen gehad het, en die Here het die einde van Job meer geseën as sy begin.